Hemelvaart. Een vaart verwijs na een reis, gewoonlik een wat een mens op die water neem of deur die lucht. Mens sou bijvoorbeeld op een skeepsvaart kon gaan. Mens praat van die lugvaartwese, wanneer mens praat van vliegtuie en hoe om mense rond te vlieg. Hemelvaart word traditioneel op 8 Mei gevier. Dit is gewoonlik 40 dae om en by na die opstandingspaas Sondag. Wat interessant is, is dat Jesus nie die eerste persoon in die Bybel is van wie ons hoor wat opgevaar het na die hemel nie. O nee, in Genesis 1 vers 5 lees ons van Henog. Nou, hy was Noag se oupa. En die Bybel sê dat hy so naby aan God gelewe het, dat hy nie dood is nie. Toe hy 665 jaar oud was, het hy net verdwyn. Hy is na God toegeneem. Die tweede persoon wat ons in die Bybel van lees, wat 'n hemelvaart gehad het, is Elia, die profeet. Hy is ook nie dood nie. Hy het op 'n dag saam met sy student Elisa, wat ook sy opvolger was, in die woestyn ingestap. En daar het 'n wa en perde van vuur uit die hemel uit afgekom en vir Elia opgelaai en hom direk opgevaar na God toe in die hemel. En soos Elia opgevaar het met die wa en perde, het hy sy mantel afgegooi en die mantel het op Elisa geval en toe het Elisa geweet dat hy die werk van Elia moet voortsit. So, Jesus is gekruisig en begrawe en op die derde dag het hy opgestaan. Nou, iets interessants oor die hemelvaart is dat daar 'n paar vertellings of ten minste twee weergawes oor die hemelvaart is. In Handelinge word daar geskryf dat Jesus na sy opstanding vir 40 dae op die aarde was en hy het 'n klomp keer verskyn aan sy disippels en aan baie ander mense en toe het hy opgevaar na die hemel. Dit sê nie vir ons waar hy was toe hy opgevaar het nie, dit sê nie presies hoe dit gebeur het nie, dit sê net hy het, is in die wolke opgeneem. En terwyl die disippels nog vir hom gestaan en kyk het, het daar twee manne verskyn wat vir hulle gesê het, moenie opkyk nie, Jesus is nie meer hier nie, hy is nou weggeneem. Nou, interessant is dat in Johannes word daar gepraat van die opstanding en die aand van die opstanding het Jesus saam met sy disippels geëet en 8 dae later is dit die bekende verhaal van Jesus en die ongelowige Thomas. En dan gaan hulle na die see van Tiberias toe en op 'n stadium wil Maria aan Jesus raak. Dan sê hy vir haar, moenie aan my raak nie, want ek het nog nie na my vader toe gegaan nie. So, Thomas mag wel aan Jesus geraak het voordat hy opgevaar het, maar Maria mag nie aan hom geraak het nie. Nou wonder 'n mens of dit is omdat Maria 'n vrou was. En ook, dan word daar nie gesê hoe lank was Jesus op die aarde voordat hy sy hemelvaart gehad het nie. Dan, die interessante story is dat in die evangelie van Johannes word daar ook vertel dat Jesus op die dag van sy opstanding na Emmaus gereis het saam met twee manne wat hom nie herken het nie en dat hy daarna opgevaar het na die hemel. Dit laat het baie klink asof Jesus op dieselfde dag waar hy opgestaan het, alreeds opgevaar het na die hemel. Dit is so bietjie verwarrend, of dalk is dit maar net interessant, want dit is hoe mense verkeerd onthou, né? So, ja, dit is die verhaal van die hemelvaart, en net om die kersie op die koek te sit, is daar in die kerkgeskiedenis 'n volgende vertelling van iemand wat opgevaar het na die hemel. En dit is die moeder van Jesus, Maria, die moeder van Jesus. Volgens die kerkse geskiedenis
het sy ook opgevaar na die hemel. So, wanneer jy weer volgende jaar by die skool 'n hemelvaartdiens het, gaan lees 'n bietjie in die Bybel en kyk of jy die raaisel kan oplos of Jesus 40 dae na sy opstanding eers hemel toe gevaar het en of hy dit dadelijk op dieselfde dag gedoen het. En dan dink ook 'n bietjie oor hierdie idee van die ou mense dat die aarde 'n plat was en dat daar 'n koepel rondom die aarde was, soos 'n snow globe, en dat Jesus dan deur daardie koepel, dit word ook die firmament genoem, moes gebreek het om by God in die hemel te kon kom. Dit maak sin as 'n mens so daaraan dink, nê? Maar ons weet vandag dat daar nie 'n koepel bo ons koppe is nie. En 'n mens wonder waarheen en hoe hoog het Jesus in die atmosfeer opgevaar. Ek sal dit daarom graag wou gesien het, nê? Wat 'n wonderlike raaisel om op te los. Miskien kan een van julle eendag vir ons daai storie uitverklaar.